Here, baie dankie dat dit oor u gaan, dankie dat nie van ons saak maak nie, dat u saak maak. Here, ons is nobodies. Gebruik ons ook vanavond om vir u, die een wat tel, te verheerlik. In Jesus' naam. Amen. Lekker om saam met julle te kuier by ons openbaring Bybelreis. Ons is so by ons tweede laaste aand en ons staan vanavond stil. So bykie as ek my draaie kry by al die hoeke verbykom, by openbaring 17 tot 19. En ek wil graag begin vanavond met openbaring 17 en 18. Nou vriende, ons het met mekaar nou al gedeel, baie kere, en ek hoop dit bly so bykie vas in die geheue by my en ook by julle. Openbaring gaan eintlik oor Christus, dit gaan oor Jesus. Dit is nie 'n boek in die eerste plek oor toekomsvoorspellings om mense bang te maak en wat nie. Dit gaan oor Jesus, Christus wat alle mag het en Christus wat oor die hele heelal regeer. En ons het nou gesien hoe hierdie komplot teen hom ontvou, dis wat openbaring doen. Dit gee vir ons hierdie insig in hoe hierdie bose wêreld ook funksioneer en werk. En ons het gesien van die diere uit die see, die diere uit die aarde en die Satan self wat teen die Here opstaan. En vanaand sluit ons aan by nog 'n karakter in die bose se arsenaal teen die Here. En daaroor oor hierdie karakter word twee hoofstukke geskrywe, naamlik Openbaring 17 en 18. En dit word genoem Babylon en sy is 'n vrou. So ek is nie seker of sy getroud of ongetroud is nie, so ons noem maar me Babylon. Ons is polities korrek. Sy kon mevrou gewees het, sy kon mejuffrou gewees het, ons weet nie, maar die wat ons van haar weet is dis 'n gevaarlike tannie. Want dit word die Satan se nuutste wapen, want sy diere maak dit nie teen die Here nie. En nou gryp hy vir hom 'n sinistere, bose vrou wat sy groot troefkaart teen die Here moet wees. So, ons het gesien in hoofstuk 12 en 13 was die Satan met twee diere wat teen die Here opstaan en hulle is besig in die eindtyd tussen die hemelsvaart van Jesus en die wederkoms. So die Here is besig om Satan se plan vir ons te openbaar. Ons weet presies hoe hy funksioneer. Dis nie 'n verrassing nie. Satan het nie geheime planne nie. Die Here het dit openbloot in die Bybel. En ons weet hy's destruktief. Hy kan niks skep nie. Satan is nie skepper nie. Hy is die opbreker van die skepper. Hy is destructief, God is kreatief, onthou julle. Hy is afbrekend, God bou op. En daarom is die grootste gawe van die Here terloops in die kerk, is die opbougawe. God bou mense op, die bose breek hulle af. Dis al wat die bose kan doen. Hy kan wat God het, kopieer na die negatiewe kant toe en destructief wees. En nou het hy 'n vrou, want sy twee ander diere is nie effektief genoeg nie. En ons lees 'n bietjie van hierdie gevaarlike tannie. So kom ons begin in hoofstuk 17 vers 1 tot 6. So ek gaan nie verskriklik lank by haar stil staan nie, want Johannes gaan nogal, dis hoofstuk 18 natuurlijk, hoofstuk 17 en hoofstuk 18 gaan ons haar begrafnis bywoon en dit gaan ons relatief vinnig doen. En ons gaan nie te veel detail aan haar spandeer nie, want die storielyn is heel duidelik. So ons gaan die storielyn oor mevrou Babylon, me Babylon, of is dit my juffrou, gaan ons 'n bietjie volg. Maar feit is, sy word voorgehou as 'n vrou van losse sedes, as 'n prostituut. En hierdie vrou lees ek in die eerste paar verse van hoofstuk 17, die engel sê, hierdie vrou, vers 2, verlei al die konings van die aarde, so ons probeer 'n bietjie 'n prentjie bou oor hoe die Satan werk, so al die konings van die aarde, hoe reer moet haar, en die wyn wat sy inskink, sy maak mense dronk, so sy seksueel immoreel, en sy maak mense dronk met haar wyn, en sy verlei dus die hele aarde, so baie gevaarlik. So Johannes hoor nou van hierdie vrou. Nou, ons hoor in vers 3 waar sy bly. So God weet presies van die bose se skuwe.
Dis nie asof die Satan nou die Here verras nie. Ons het al verlede keer gesien, wanneer het God behaag, dan gooi hy haalstene op die duivel. Wanneer het die Here pas, straf hy die Satan. Dit was een van die baie interessante dinge wat ons die vorige keer geleer het. Hoop ek julle onthou, dat die Satan is nie een vry mag nie, wanneer het God pas, straf hy hom nou. Hy slaat hom ook. Dis een van die mooie dinge wat net Openbaring sê. Jy dink die duivel gaan eerst die einde verloor. In hoofstuk 16 het ons geleer, wanneer die Here teen die Satanse magte opstaan, slaan hy hulle ook met haalstene, straf hy hulle ook. En straf hy al die mense wat die Satan aanbid. So God is nie bezig om te sê, Satan jou beurt kom nie, hy is al bezig om het uit te deel. So die Satan is nie op 'n baie goeie plek nie. Jy weet, ons kan vir die Here vra, bewaar ons van die bose, maar hy kan nie vra, bewaar my van die Here nie. So hy kan nie dit vir sy volgelinge leer nie, want hy behoort hulle te beskerm, maar hy kan nie. So in hoofstuk 16 tref God die ongelowige wêreld wat die Satan aanbid. Hoofstuk 17 het hy nou nog 'n wapen of hy kyk vir die God bietjie kan verras nie. Maar jy kan nie God verras nie in die sin van 'n plan maak wat God nie kan deurskou nie. So nou kom die engel en sê Johannes, kom ons wys jou Satan se nuutste wapen. Dis veronderstel om geklassifiseerde inligting te wees. Dis veronderstel om agter sataniese slot en grendels te weet, maar weet jy wat, ons is die loper. Ons stap daar in sy domein wanneer het ons pas. So kom ek gaan wys jou gou sy nuutste plan. So, dis 'n bietjie 'n downcome vir die Satan. So jy moet nie dink hy is veilig nie. Die hemel het 'n MI6 of CIA of iets, maar daar gaan net 'n engel en hulle gaan kyk en hy het die planne. Sê hulle Johannes, kom ons wys jou gou. So, daar's dit. Kom ons gaan kyk. So hier is sy laaste wapen, vrou, sy word sy vrou voorgestel, ons hoor wat sy doen, sy is immoreel, ons hoor sy verlei die konings van die aarde, so sy het 'n politieke rol, sy het 'n rol in die samelewing breed, ons weet ook waar sy bly, hulle dink dis geklassifiseerd, maar die engel sê, ag nee wat, ons weet, die hemel kan alles sien, so ons het nie eens nodig om 'n drone te stuur nie, ons gaan sommer self, so kom ons gaan kyk waar sy bly. Vers 3, hy vat my deur die gees na die woestyn toe, so die Heilige Gees weet. Dit is nogal interessant, geliefdes, dit is die enigste plek in die hele Bybel, dat ons hierdie soort inligting het. Dit is kom Openbaring belangrik is, en as jy hom verkeerd lees, dan mis jy hierdie mooie dinge, dat die Here eintlik besig is van vir die Satan een baie slegte ding te doen. Hy is magteloos. Ek wil hy probeer kovert optree, maar hy kan nie. Hy probeer sy eie magte monster teen die Here, maar elke keer sê die Here, kil jou hier, kil jou daar, as het jou plan. Daar is nie 'n plan nie, en dit word sommer opgeskryf. So nou gaan die Gees stuur Johannes in die woestyn in waar sy bly. Vers 3. Dis 'n bietjie gevaar. As jy nou kan onthou, in hoofstuk 12, toe ons hierdie Jesus weggeruk is hemel toe, het sy kerk waarna toe gegaan. Toe word sy ook as 'n vrou voorgestel. Want hoofstuk 12 het ook die verhaal, ek moet nou teruggaan, want dit is weer een keer een vrou, ons het gelees in hoofstuk 12 van een vrou, en toe gee sy geboorte aan een kind, dis ons Here Jesus, en toe kom die draak om teen die vrou te veg, en die vrou is die kerk, en nou as ons Here Jesus hemel toe gaan, waar toe gaan die vrou? Woestyn toe, waar is die Satanse dier, sy verblyfplek? In die woestyn. Dis baie sinister, is baie gevaarlik. Dis precies wat die Nuwe Testament leer. Waar werk die bose op sy beste? Op godsdienstige terrein. Hy is nie die eerste plek in Hollywood nie. Hollywood hou daarvan om hom daar te hê. Hy is nie die eerste plek in die godlose wêreld nie. Hy gaan versteek om waar? Op religieuse gebied. Want die woestyn word die simbool van versorging. Dis die beeld. Hoekom gebruik Johannes die beeld van die woestyn? Dis die plek waar hy volledig van God afhanklik is, maar die woestyn het 'n tweede betekenis reg deur die Bybel. Dis ook die plek waar die bose is. Onthou jy? Dis daar waar Satan Jesus versoek, so die woestyn het ook die plek waar die bose is, maar dis ook die plek waar Moses en Elia is. Dis ook die plek waar Johannes die Doper is. Dis ook die plek waar ons Here Jesus is. So die woestyn het gelyk die betekenis van Godse volk, maar wees gevaarlik, Godse volk, die bose is ook daar, so dis die simboliek, so Johannes sê, julle moet oppas Christen, hierdie vrou het planne met julle, dis wat die gees vir die kerk sê, nou beskryf hy hoe sy lyk,
Ons sien, sy sit boop die dier van Openbaring 13, die dier wat ons van geleer het. Sy sit boop om, die in met die godslasterlijke name. Sy het helder rooi kleren aan, lees ons, pers kleren. Dis soos een adelike. Dis die kleer van die adelstand in die Romeinse Rijk. So die, haar kleren verraai iets van haar identiteit. Sy is vermom soos een koningin, soos een hooggeplaaste in daardie wereld. En sy het een geheime naam, maar nou ja, wat is nou vir die hemel geheim by die duivel? Hier is eindelijk die lekker triek op die duivel. Die duivel het een geheime naam van, maar die engel sê, ach, weet jy, die geest sê, ach, nee, wat is nou nie so geheim, kom ons sê dit sommer vir Johannes. Hier is haar geheime naam, sy word genoemd Babylon, vers 5, die moeder van alle hoereerders en van alle afgoderij op die aarde. En so, daar is haar, hier is haar agenda. Hier is haar agenda, en dan word het in vers 6 ook beskryf, in Johannes 17 vers 6. Sy is dronk met die bloed van die gelowiges, die martelare vir Christus. Hier is een gevaarlike ding. Sy drink nie net, sy verlei nie net die nasies nie, sy drink Christusse bloed. Dis haar petrol. So hier het ons die plan van die bose uitgespel, sy geheime plan, sy meesterplan waarmee die kerk wil uithaal. En die engel sê, kom ons wys jou dat die kerk weet wat lê vir hulle voor. Dis Satan se nuwe wapen. Hy het 'n bose vrou, sy lyk baie verleidelik, die nasies aanbid haar, sy lyk so mooi en indrukwekkend, maar sy lewe op die bloed van gelowiges. Vers 4 sien ons hoe word sy beskrywe, haar voorkoms. Sy word voorgehou as super mooi en ryk en welvarend. Maar moet nie verbaas wees nie, moet nie mislei wees nie, sy is levensgevaarlik. Trouwens, vers 6b maak Johannes die superfout, hy word beïndruk, sy mond hang oop. Hy kyk net na die vrou, hy sê, het kan nie wees, dat iemand wat so mooi en so machtig en so verleidelik is, dat sy kan Christusse bloed drink. Sy lyk dan net soos 'n adelike. En nou sê die engel, Johannes, moet jou nie laat mislei nie, moet jou nie laat verblind. Johannes, ons bring jou, die Here bring jou, om vir jou die bose se planne te wys, maar Johannes, jy moet nie beïndruk wees deur die duivel nie. Ek is seker, hy selfde engel was langs David, toe hy na die buurvrou gekyk het, maar hy het nie geluister nie. Want wanneer die Here jou beskerm, is jy veilig, maar jy moet weet, wanneer jy op die bose se terrein is, het jy moeilikheid. Hierdie vrou staan, reg om gelowiges dood te maak, en sy lyk eerder soos een koningin by wie wil gaan eet, as een militaire aanvoerder wat gelowiges doodmaak. Sy is beeldskoon, dis die punt, skatryk, enig iemand wil in haar teenwoordigheid wees. Kyk mooi Johannes, die Here se beskerming nodig. So jy gaan op grasie van die Here in die bose se gebied in. Maar Johannes, moet nie jou laat verwonder deur die vrou nie, maak toe jou mond, moet nie so oop mond staan en kyk na nie. Kom oor dit, Johannes, hierdie vrou, eet, drink gelowiges se bloed. So Johannes word ook vermaan, wys ons hoe gevaarlik is die bose, hoe verleidelik is die vrugte van die paradys af, tot vandag. Die bose verkoop ewige lewe, en as jy het geëet het, kry jy ewige dood, onthou julle wat in die paradys gebeur het. Eet jy die vrugte en jy sal vir altyd lewe, die leen van lewe, die leen van ewigdurende lewe, die leen van krag. Selfs in die Nuwe Testament, wanneer die Satan sy laaste troefkaart speel, die leen nie verander nie. Nog steeds gevaarlik, soos die slang in die tuin, is dit nou die vrou in die woestyn, maar die gevolge is dieselfde. Kyk weg, kyk deur die oë van die Here na, ons geef jou die hemelse feite, Johannes, agter haar, Satan, onder haar, een sataniese dier, haar vriende, die politieke machtshebbers van die wereld, haar brandstof, sy maak gelowiges dood. Daar is jou prentjie van die Satan, sy nuwe werk. Waar is sy?
Waar gaan ons hier die vrou raakloop? Die openbaring gaan aan, Johannes geef ons nog meer details, soos die openbaring van God aan hom ontvou, vers 7 tot 9. Johannes, kom ek vertel jou die geheim van hierdie vrou, sê die engel. En ek wil weer, ons moet dit mooi hoor, want hierdie is unieke tekste, openbaring, nou wel die hele woord, maar ek probeer sê, hierdie is unieke stemme in die Nuwe Testament, waar God bezig is om sy kerk op een baie verantwoordelike manier deur visioene, precies een detail te gee oor wat jy moet weet van die bose. En dit sluit aan by wat mens baie keer hoor nie weer mag, ons het altyd sê met jou vijand ken, wel hier gee die Here vir jou die inligting oor jou vijand, die geheime kennis, wat jy nodig het, so dat jy precies weet, as die dinge gebeur, is nie een verrassing nie. As Christene doodgaan in die wereld, is nie een verrassing nie. Dit is skrikwekkend, maar is nie een verrassing, as jylle hoor wat ek sê. As Christene nie die smaak van die week of die geer van die maand is nie, dit is nie lekker nie, maar dit moet jou nie verras nie. Ek onthou een tannie wat een keer vir my gesê het jare terug, sy verstaan nie, want die kinders glo nou nie meer, en ek sê, tannie, dit moet jou verras as hulle eindelijk glo. Dit moet jou verras as skole eindelijk toelaat, dat hulle open moet gebed. Dit moet jou verras as daarby besighede moet gebed geopen word. Dit is nie die gang van die wereld nie. Die bose het sy hande oorals in. Jy moet nie verras wees as jy die boosheid sien nie, dis hoe dit is. Johannes moet jou nie verwonder as dinge sleg gaan nie, dis hoe dit is. So wees op jou hoede, maar waar is hy? Hier is jou leidraad. En in Johannes' dag gee die engel vir hom die precieze koördinate waar jy hierdie vrou die eerste keer gaan sien. Kom, ons kry die koördinate. Sy word beskrywe met het klompie horings, en ek gaan nie in detail in die beelde ingaan nie. In een netedop, sy die leidraad wat ons kry, is dat hierdie vrou het haar woonplek op die sewe heuwels. Dis waar ons hierdie vrou gaan kry. Sy het haar woonplek, dit word beskrywe met een klompie, uitbreidings. Maar haar woonplek, ons hoor, sy is daar op die sewe berge. Nou, dis Rome. Rome is op sewe heuwels gebou. Roma Septicollis. So die eerste belichaming van Satan, sy vrou, die in die kerk, wat die kerk fisies nou gaan verwoes, is Rome, is die Romeinse Rijk. Romeinse Rijk gaan Christenheid al. Jy moet geen fout maak nie, jy moet geen fout maak nie, die politiek kom vir die kerk. Jy moet geen fout maak nie. Sy uitsondering is het nie gebeur nie. Die Romeinse magte gaan kom vir die Christene. Daar op die sewe heuwels het sy haar kantoor, op aarde. Daar is haar aardse kantoor. Keizer wat dat die keizer is as Johannes skrywe, doe met Johannes. Nou die dag saam met ons dan Efese geloop, toe wys ek hulle die tempel van doe met Johannes wat aan Efese gestaan het, of oorblijfsels, waar een standbeeld van doe met Johannes gestaan het wat 12, 13 meter hoog is. Hulle het hom aangespreek as Here en God, dis die keizer, Here en God, Dominus et Deus, dis die keizer sy aanspreekvorm, as jy nie voor die keizer gebuig het nie, was jy dood. Paulus sterf, omdat hy nie die, omdat hy sê, daar is een ander Here, Petrus sterf. Trouwens, Petrus, wat in die tyd van een vorige wrede keizer lewe, keizer Nero, Paulus ook, sterf onder keizer Nero, omdat hulle weier, om op Christus te kompromitteer. En nou word het in een groot detail bespreek, vers 12, 13 en 14, en ek wil nou nie al die konings uitrafel nie in die hele verhaal nie, dit raak een bykie technisch, maar is belangrijk dat ons net in vers 14 sien, wat al die politieke machte gaan doen. So ons hoor nou op symboliese manier, en het kan beskrywings wees van Romeinse keizers, wat Johannes nou sien tussen die lyne, Nero en amal, maar die feit is, hulle gaan oorlog maak teen die lam, vers 13. Al die magte het een plan om oorlog te maak teen die lam. Christus is die teiken. Geliefdes, dis maar die story van die geloof, en dis die story wat geloop het van Babel af, onthou jy Genesis 11? Wat wil Babel doen? Bou die ouwens net een toren? Want hoe bou hulle toren? Hemel toe. Wat is hulle plan? Staatsgreep.
Ons gaan vir God elimineer. Ons wil, wat was Adam en Eva? Wat was die versoeking van die Satan aan Adam en Eva? As jy hierdie eet, hierdie vrug, gaan jy soos God wees. Wat wil Babel doen? Ons het nou nuwe boumateriaal, ons gaan 'n toring bou, asfalt. Is die nuwe boumateriaal wat daai tyd ontdek is. Nou is ons so magtig, nie eers God gaan ons keer nie. Ons gaan 'n staatsgreep maak, hemel toe. Dink hulle. En dan buk God af om die ou toring te raak te sien, soos ons al gesien het, die patetiese toring. Maar die plan het nie verander van Genesis 11 na Openbaring 17 toe nie. Die oorlog is gevoer teen die lam. Wat het gebeur in die kruis? Die politici van die dag, die godsdienstiges en die politici, die magshebbers van die dag, het opgegee op Jesus, afgeteken op Jesus. Wie het hom doodgemaak? Ja, wel die Romeine en die godsdienstige hoofde van die volk. Dit was 'n politieke komplot. Jesus is gekruisig deur die magshebbers, deur die Romeine. En nou het hy opgestaan uit die dood, die geveg het nie verander nie. Die plan is dieselfde, hulle kom vir die lam, kom vir Jesus, hulle kom vir God. Satan wil God se wêreld hê. Hy kom vir God. Daarom word hy genoem, Efesiërs 2, owerste van hierdie wêreld. En sy oorlog is teen die lam, en die lam sal oor hom oorwin, vers 14. Want hy is die Here van die Here en die koning van die konings. Jy moet geen fout maak nie, sê die engel vir Johannes. Jy moet mooi kyk na hierdie detail. Hier is 'n skrikwekkende beeld. Jy gaan groot moeilikheid op die kerk kom. Maar jy moet een ding weet, die Here is die koning van die konings. Het is nie die vrou nie. Het is nie die vrou en al die Romeinse rijk, daar waar sy haar heuwels het nie. Die Romeine is machtig. Jy moet nie fout maak nie. Hulle het nog vir 300-400 jaar daarna, was hulle nog die wereldmag. Na hierdie visioen. Die Romeine die wereld regeer. Hulle het Christene soos honde doodgemaak in die eerste 300 jaar. Geleerdes reken, party geleerdes, ons is nie seker hoeveel nie, maar daar is geleerdes wat reken dat tot 1 miljoen Christene die eerste 300 jaar gesterf het. Hoe baie is dit? Vermoor is vir hulle geloof. Dan sê die ons net gaan, ons is nou in swaar tye. Ons het nie idee wat ons sê as ons dit sê, wat Christene deur is in die eerste paar honderd jaar nie. Ek onthou van Polycarpus van Smyrna, na die dag toe ek met die ouens daar by Smyrna staan, toe vertel ek hulle sy verhaal. Polycarpus het deur Johannes, die apostel daar in Efese, het hy die Here gevind, het ons geleer, en die groot kerkvader wat in Lyon in Frankryk was, Irenaeus, wat die dwalinge weggehou het, het weer by Polycarpus geleer, daar in Smyrna, hy kom ook van Smyrna af. Maar Polycarpus, ons het ook 'n brief van hom wat hy in die gemeente in Filippi skryf, net so in die tweede eeuw, is aangrypend, hoe die Here hierdie kerk van hom gehou het, na die apostels. Maar hoe het ook al sê, Polycarpus, toe hy 86 is, toe is hy gevang, en toe geel hom 'n keuse, die goewerneur, lewe of sterwe. Verloon Christus lewe, erken hom, sterwe. Ons verbrand jou. En toe sê Polycarpus vir 86 jaar, het ek Jesus gevolg, kom sal ek hom nou verloon. En toe het hom in die brand gesteek, hy kon nie lekker brand nie, uiteindelik moes hom doodkap of so iets. Maar Polycarpus, sy hele lewe vertel, van hierdie teenstand, al hierdie Christene, ek het al vertel vir julle van Sevaste, die slag van Sevaste, waar die 50 martelare, die 40 martelare, is het 50 martelare in 320, ook so opgekap of op die ys laat staan is om te sterf, deur die ouens daar in die stad Sevaste, want hulle die Here wou verloon nie, 50 van die martelare. So, dis die taal van die kerk, maar die taal van die kerk, wanneer hulle Jesus sien, is oorwinning. En nou, ons sien dat hierdie vrou het geweldige mag. So die hele hoofstuk 18 teken haar mag, hoofstuk 17, teken haar mag as hierdie politieke rijke wat teen die Here opstaan. Kom ons pas dit net gauw toe voor ons hoofstuk 18 gaan. Ek dink ons sien in ons dag ook genoeg afgoderij en nie godsdienst in die politieke systeme van die wereld. Ek hoef nie ingewikkeld te dink daarover nie, jy kan ons nou sien, dis nie asof die regerings van die wereld die Here verwelkom, as hulle raadsman, hulle ewige God en Vader nie. So ons sien Babel nog oral, sy het haar kantoor by baie plekke, sy is actief, die wereld is nog steeds in haar hande,
mens moet dankbaar wees vir waar daar vryheid is vir Christene. Maar ons sien in plekke in China en vooral in die Midde-Ooste, hoe die ouens op Christene afkom nog steeds. En ons sien die druk op Christene ook in die westerse wereld. Ek lees een studie wat ek verlede week moest doen, dat in West-Europa nog net 22% mense hulle met die Christendom verbind, in West-Europa, waarvan nog net 46% kerk toe gaan. Moet nie kyk wat hulle anders wil glo, wat nog sê hulle is half Christene, maar hulle glo enig iets, van hulle kan tot een bottel water op glo, lyk het vir my. So geloof is onder druk wereldwijd. Bly een vraag, dit ruk my in die hart, Prof. Jan van der Walt, wat ook laas keer hier gepraat het, ons het laas week een bijeenkomst gehad, waar hy gepraat het, laas donderdag daar in Johannesburg, by Mosaïek gemeente die week, en hy daar gepraat, en Barnard Beekman, die redakteur van die Beeld, en Prof. van der Walt, sy eerste woorde was, hy was nou vir 10 jaar uit Suid-Afrika uit, hy sê in die kerk het niks verander, hy sê selle, sê toe vir al die leraars, hy sê, verstaan julle nie, die wereld is daar, wat is julle besig om te doen, vir Christus, want ons weet nou al die goed, wat die bose doen, en wat, maar het klink of die kerk in Hebreë nie altyd, ek praat nou nie van ons hier nie, ek praat van die kerk in Hebreë, hy het met die kerk in Hebreë gepraat, sien ons hoe gaan kerke af, hoe sterf kerke in Suid-Afrika, ek sê die week met 'n paar jeugleiers, en dit is net van my verstommend, as ek hulle verhale hoor, so daarom moet ons openbaring ernstig vat, die Satan het sy planne, maar God is aan beheer. Goed, haar begrafenis, hier is die goeie nuus, ons gaan gauw begrafenis hou, ons gaan gauw bietjie begrafenis toe. Nou hier is een lekker een, ek waarborg julle dit. Begrafenis is niks lekker nie, hierdie is lekker, vir gelowiges, hy is lekker. En Johannes sien al begrafenis, so die Here sê, Johannes, kom ons wys jou bietjie net wie is die hemel. Want jy sien nou hierdie vrou, en dan skrik mense hulle uit hulle geloof uit, as hulle sien hoe sleg het in die wereld, gaan in Christus sit, en sê, wat gaan van ons word, is klaar met ons, en allemaal kry hulle self jammer. Nee, kom die engel, Johannes, kom ons wys jou, bietjie achter die skerms, wat doen die Here? Wat gaan hy doen met Babylon? Want ons wys jou nou wat tans is, maar kom ons wys jou wat gaan gebeur met haar. En dan, kom een engel met groot gesag, hoofstuk 18, na Johannes toe, met een machtige stem, en hy roep uit, 2 keer, geval het hierdie groot Babylon. Hy sê, Johannes, so, jy sien nou hierdie vrou, jy sien nou die wereld achter haar aandrentel, jy sien hoe sy bloed drink, hoe elke tweede politicus moet haar verhouding set, maar Johannes, jy moet een ding weet, voordat sy nog geval het, sê ek nou vir jou, sê God, het sy geval, ons sê vooruit, wat is haar, en almal, want sy het 'n plek geword vir demone, vers 2, en almal het elke sonde het uit haar gedrink, vers 3, en die wereld het ryk geword uit haar, die hele ekonomie van die wereld, hardloop amper op haar losbandigheid, dan kom haar 'n tweede stem, vers 4, kom weg van haar af, praat die Here met sy mense. Dit beteken nie, geliefdes, Christene moet in kloosters gaan sit en nou gaan bly, of soos ek altyd sê op die Oostrand, ons moet allemaal in Babsfontein gaan bly of iets nie, dit beteken, excuse dit, die Oostranders sal het verstaan, dit beteken, moenie deelneem aan haar sondes nie, dit staan daar, moenie deelneem aan haar sondes nie, Christene word geroep om in Babylon, een hoër lewensstandaard te hê, ach, excuse, een hoër karakter te hê, die karakter van Christus, die karakter van Christus, hoe Daniel in Babel gelewe, in die Ou Testament, hy die karakter van God gehad, God het sy karakter gevorm, so wat hierdie oproep beteken is nie, gee pad en gaan sit op 'n eiland nie, dit is gee pad uit die leefwyse, moet nie mislui word, en daai boodskap kry by die eerste Johannesbrief, moet nie die wereld lief hê en die dinge van hierdie wereld nie, moet nie achter die wereldse waardesysteme afgesleep word nie, want is net so. Ja, dit gebeur ook nie so vinnig nie, dit is nie sommer een dag, soos ek onthou, een leraar het een keer vir my gesê, jare terug, hy verstaan nie, hy was nog een dag liever sy vrou, en die volgende dag was hy toe nou 'n ander vrou, en ek het hom so gesit en kyk om sê, dominee, jy en ek weet, jy praat nou nonsens. Ons al twee weet het, moet nou nie storiekies maak nie. Dit werk nie so nie.
En volgens sit ek na, by die kerk in Alberton waar gepreek het, sit ek met iemand ook gesels tussen die twee dienste, en ek sê, weet, die probleem is net, wat ons nie verstaan nie, karakter vorm stadig. Ja, jy neem volgende die besluit, ek gaan die Here dien, maar dit preek nie teen vanaans alles uitgesorteer nie, lewe is lekker nie. Karakter groei stadig. Karakter vorm en swaar kry die beste. Ons hou nie daarvan nie. Waar het Paulus se karakter gegroei? Wanneer skryf hy sy mooiste briewe? Sy in die tronk is. En daarom sê die Nuwe Testament, 1 Petrus 1, Jakobus 1, jy moet nie so moedeloos wees as het swaar gaan nie. Petrus sê, soos silwer en goud gelouter word met julle, geloof gelouter word. Waar word het gelouter? In die vuur. Jakobus sê, wees bly as julle getoets word. Wees bly as hierdie ou, hierdie bose op jou hakke is, as jy getoets word. En dis hoe jou geloof vorm, hoe jy weerstand bied, hoe jy daai christelike deug, daai karaktereigenskap, standvastigheid het. Paulus noem het een van die gaves van die gees, nee? Standvastigheid, betekenende in Efesiërs 6, hoe staan jy op jou plek? Al is jy die enigste ou. Het volgens saam dit lomp ouwe stilgestaan, by Paulus op die boot in Handelinge 17. Ek bedoel, hy is die enigste ou op die boot wat glo. Miskien is Lukas ook daarbom, as hulle twee, want hy skryf in die eerste persoon meervoud. Maar omdat Paulus aan boord te sê, God, hy red die boot. 276 mense, 276, nou vergeet daar in die vers 30, 100 of 276, omdat een man van die Here aan boord is, red God die boot. Maar Paulus, die man van karakter, is daar. Al glo niemand nie, as jy aan boord is, kan God die skip, kan hy die land, kan hy die werk, die kerk red. So ek besef net, as jy nie staan in jou karakter nie, dan kan jy baie makkelijk afgetrek word. So moet nie deelneem nie. Haar sondes vers 5 van hoofstuk 18, skree teen die hemel en God onthou alles, so jy hoef nie te bekommer nie. Een ding wat jy nou nie oor hoef te bekommer nie, is dat God nie weet nie, hy weet. Anderster gesê, jy hoef God nie te toets op hierdie ding nie, God weet. Hy onthou die bloed van sy martelare, hy sien, hy maak het dan vir jou bekend, dis hoe die bose werk, hy slaap nie, so is die plan. En daarom gaan God vir haar dubbel teruggee, vers 6 en 7. Hy gaan vir haar dubbel teruggee. Sy sit soos 'n koningin, vers 7. Maar, daar gaan op een dag gaan al die pla van die Almagtige haar tref. En toe tref dit haar, vers 9. Nou sien ons die dag allemaal by haar begrafenis op. So kom ons nou daar by die begrafenis van hierdie anti. Babylon. Konings van die aarde wat overspel met haar bepleeg het, sal huil oor haar, as hulle die rook sien van hoe sy brand. Hulle sal ver staan, en dan sal hulle skree, wee, wee, groot stad, machtige stad, Babylon, in een uur is jy gone, of soiets. Kom die konings, maar hulle huil, hulle lees nou, maar hulle lees nie soos by die meeste Hollywood begrafnisse, wat jy op die fliek sien, wat jy dink hulle begrawe engel, jy al gehoor, hulle moest altyd die begrafnisse so, en ek, hier het hulle nou pas een engel begrawe, want die mens was net volmaak, jy weet, en dit so, en dan gaan praat hulle by die klippe, met die dooies, dis die ander ding, maar dan, neem as hulle by hierdie begrafnis is, dan huil al die konings, en dan kom al die handelaars, al die sakemense, vers 11, en hulle kom ook na begrafnis, toe hulle huil, hulle sê, ons gaan nie niemand doen meer bezigheid met ons nie, dis inflasie, ons bezighede is toe, ons maak nie meer geld nie, silver, vers 12, goud, silver, juwele, jy noem het, die hele wereldse ekonomie is eindelijk op haar gebou, die consumerism kultuur, nou val die bodem uit, en niemand wil het meer heen nie, en dan staan hulle ver weg, vers 15, vers 16, dan sê hulle, hierdie groot stad was so mooi, in purper en in skarlaken gekleer met goud, en een uur is het alles weg, so nou sien jy wie is volgende by haar begrafenis, al die mense wat uit haar wins gemaakt het, daardoor sê God nie, mag jy bezigheid doen, hy sê net, jy moet net jy hoop op het bou nie, soos ek altyd vir myself sê, die een vraag oor geld is slaaf jou baas, of is jy geld sy baas, werk geld vir jou, of werk jy vir geld,
Is geld een dienstknecht in jouw leven of is jij een dienstknecht van geld? Dat is voor mij die drie vragen wat ik altijd door geld vraag in mijn leven. Werkt het voor mij of ik voor dit? Is dit mijn baas of is ik dit zijn baas? En werk ik daarvoor of werkt dit voor mij in die koninkrijk? Want ons het allemaal geld nodig. Maar as het in die Here se hande is, is het een wonderlijke ding. Nie waar nie? Geld is niet per se slecht, nie. Het hang af net wie het het. Maar hier, heil die ouwens, want het hulle lewe gebou op vals. Op my waarde is hoeveel van dit van haar ware ek het. En nou is het alles weg. Een oomblik het ek alles verloor. Het jy al gehoor hoeveel mense dit gesê? Nou dag vertel iemand my weer, hulle het alles verloor. Ek sê, jy het nie. As jy nie hulle het, ek sê, jy het nie. Ek weet het sleg as jy jou geld verloor, en jou werk verloor, en as jy ingedoen word. Maar weet jy wanneer jy alles verloor? Sê Jesus. Ek sê, ek herinner die persoon. Ek sê, en ek probeer die vroom wees nie, dit is net een feit. Jesus sê, Markus 8, as jy jou siel verloor het, het jy alles verloor. As jy jou siel verloor het, het jy alles verloor. Die prijs op jou siel moet jy bereken. Met enige keuse wat jy maak. Ek sê dit vir myself, ek sê dit vir die keuses wat ek maak, ek sê dit vir my vriende, ek sê dit vir waar ook al. Die prijs is die prijs op jou siel. As jy keuses maak, ek nou die dag vir het lomp jong mense gesê, as jy beroepskeuses maak, wat is die prijs op jou siel? Gaan het jou nader of verder van hier afbring? Jy moet die vraag vraag. As jy emigreer, die vraag is nie of jy moet gaan of nie, dit is jou keuse. Wat is die prijs op jou siel? Wat is die veiligheid van jou siel werd? Ons weet allemaal wat is die veiligheid van jou leven in Zuid-Afrika werd, maar wat is die veiligheid van jou siel werd? Het jy dit bereken, toe jou keuse maak? Gaan jou siel sonde weerstandig wees? Gaan jy in een nie-christelike wereld kan staan vir die Here? Is lekker en is reg, en dis waarvoor ons as gelowiges vanavond en elke sondag by mekaar is, ons is hier om mekaar op te bou. Maar geliefdes, ons allemaal moet morgen op ons eie wees. Gaan ek die lewe van Christus leef? Gaan ons kan sien, daar is een man of vrou van die Here in die huis, op die boot, waar ook al. So dis wat Paulus en Petrus geleer het, en dis wat Johannes sê, kyk hierdie vrou gaan val, jy moet het sien. As jy lewe op haar bou, sy is gone. Sy is nou nog hier, maar ek was al klaar by haar begrafnis, want dit is nie geheime inligting nie, die kerk het die geheime inligting, so die Here vat jou na haar, hy vat jou in die toekoms in haar begrafnis toe. So die koningshuil, die sakeman huil, maar dit is nog nie klaar nie, die ons is nog, die hele treurmare hou nog aan, vers 21. Net voor dit, excuse die, so, en nou kom die seemanne, excuse daar vers 18 en 19, is die handelaars, nou huil die seemanne, hulle is die derde klomp, en hulle die selle afskeid, wee, in een uur, vers 19, so dit is die konings, dit is die sakelui en die seelui, wat waar begrafenis is, en sê, en nou, hier sit ons, die wereld is weg, wat nou? Maar daar is een stukje hartseer, vers 21 tot 24, is my geweldige hartseer stukje in die Bijbel, dit is een weemoedige stukje. As ek die tekst lees, het ek altijd een stukje weemoed, want weet wat is die gemors? Gewone mense beland in die kruisvuur. Die politici verwoes alles. Die geldmagnate tree soos diere op. Die seelui tree soos diere op, en daar sit doodgewone mense, wat net in die stad wou bly, net in Babel, waar hulle ook die Here kon dien, en nou is alles weg, alle vrolijkheid, alle menslikheid, alle medemenslikheid is weg. Wanneer hierdie bose stad Babel in die water gegooi word, vernietig word in die doderyk, vers 21, dan verdwyn die klank van harpe, die klank van een gewone huwelik, die vrede van om op Saterdag net te hoor, daar is een huweliksprosesie deur die stad, en die mense sing en dans, en daar is een stukkie vreugde. Hierdie vrou beroof gewone mense van hulle geluk. En daar sal nie meer die gelag van kinders wees nie, daar sal nie meer lampe in die straat skyn nie, vers 23, hier sal nie meer die vreugde lach van een bruid en een bruidegom hoor op pad na huwelik toe nie, want al hierdie goddeloze, machtige manne, wat mislei is deur Satan, het gewone mense van hulle lewe beroof. Sy wat die bloed van die gelowiges drink. So dis die hartseer. Ek dink elke dag, excuse, dis net iets om my, elke keer as ek hierna toe ry,
Ry ons hier boe af van de Wola Boa. Daar heel boe in die straat staan die monstrosity van een winkelcentrum. En elke keer, en ek sê net vir Marieke ook, ons daar afdraai, hoeveel miljoene rande lê hier? Hoeveel hartseer is hier? Hoekom staan hier die gebouw hier vir gierigheid? Want mense nie brieke het nie. Het hulle miljoene, miljoene, miljoene rande in die gebouw gemors, wat vir mense kos en werk kon gee. Ons ken allemaal sulke stories. Ons het monumente vir gierigheid. Ons het, en oorals lê die lichame en die hartseer en die stories van mense wat slagoffers is. Ergens het een oom en een tannie iemand vertrouw en sê, ons kan een geldkie maak, so ons in die gebouw belê en alles verloor. Ergens het iemand hulle hoop gesit op iets en is alles weg. So daar moet ons as Christen mekaar waarsku, moet dink wat jy doen. Versigtig wees. Mooi dink as jy in Babel is, hulle kom vir jou. Dink wat jy doen met jou geld, dink wat jy doen met jou lewe, waarsku jou kinders, dink wat jy doen met jou beroepskeuses. Beteken nie, mag het jy doen nie, dink wat jy doen. Bereken die prys. Jesus het gesê in Lukas 16, ons het mammon vat. Weet nie, ek sê ons het vlug van in die daai opzicht nie. Hy sê, gebruik maar mammon teen homself, tel Jesus. Maar die bose is gevaarlik. So, ons is deur dit. Hoofstuk 17, Babel, Rome, politici, politieke magte, ekonomiese magte. Hoofstuk 18, sy het geval. Hoofstuk 19, gaan ons hemel toe, ons gaan trouw hou. Dit raak lekker, ons is nou by begrafenis, begrafenis is verby. Die tannie het gegaan. Sy gaan, mense, sy gaan. Nie op, nie af. Uit. Sy is op pad uit. Die wereld is op pad uit. Eugene Peterson, kende skrywer wat onlangs oorlede is, vertel. Hy was leraar by 'n klein gemeentekie sy hele lewe. Toe een oggend iemand by die kerk se deur groet, sê die ou van Pastor Peterson, now we're going to the real world. Toe sê hy, ek het daai oggend misluk. I say, actually, you're coming from the real world. You're going to the fake world. Sien net Donald Trump wat fake news uitgedink het, nie Satan het. Die fake news is, hierdie wereld sal vir altyd hou. Dis fake news. Jy moet protesteer daarteen. Dis fake news dat politieke magte sal wen. Dis fake news dat hulle in bewind sal bly. Hitler het dit geglo, Mussolini het dit geglo, die Romeinse Ryk het dit geglo, Stalin het dit geglo, dis fake news, vals nuus. Die ware nuus is hier, hierdie koninkryk wen, Jesus wen. En soos Eugene Peterson sê, hy sê, we must fire missiles on the other world, missiles of love, missiles of hope, missiles of Christ. So ek kom met 'n arsenaal van hierdie wêreld af, van ek waar ek vanavond is, na die ander wêreld, waar ek môre en oormôre gaan leef, met Christus. Goed, maar nou gaan ons hemel toe, want van die troue af, van die begrafenis af, troue toe. Nou gaan ons kyk wat gebeur in die ewigheid. Ach, is dit nie een wonderlike hoofstuk nie. Johannes het nou ons op die aarde gehad, hy het hierdie sataniese gemors gesien, hy het gesien wat die Here daarmee gaan doen, ons het die Satanse toekoms gesien, dit lyk nie goed nie. Jy moet vir hulle waarsku, dit lyk nie goed nie. Ek het nou een dag vir een oukie ook gesê, wat nou vir my sê, nee, maar hy weet nie, weet die Christen gaan maar nou, nowhere, sê ek van my, jong, ek wil net vir jou iets sê oor jou toekomst, het lyk nie so goed soos wat jy dink nie, jy kan met jou MBA en alles, dit is fantasties, maar weet jy wat, nee, jy praat nou nie met my oor dit nie, jy praat met my oor die toekomst, en jou toekomst lyk nie vir my so goed soos wat jy gedink het, dit is nie, hy is net die oorkant die bult sy verby, en dan, so ons is by openbaring 19, feestvreugde, want waar God is, is daar nie begrafenis nie, julle verstaan in die hemel. Dood is klaar dood. Kan nie dood nog een keer begrawe nie, Jesus het gewen. Trane is afgedroog, en daar is een feest in die hemel. En die feest begin met een halleluja, soos jy daar instap. Hoor jy, het is die hemel. Daar op die aarde staan die machtigste ouwens in hulle huil, wee, jy gaan hemel toe, en jy hoor halleluja, prijs die Heere, jy is na ander wereld. En die hemel weet precies wat op die aarde aangaan. Hulle sê die oordeel van die Here het die aarde nou begin tref. Mense vra altyd, weet ons geliefdes, wel ten minste weet die hemel wat Godse plan is. En Godse plan is om 'n einde te bring aan die goddeloosheid. En die hemel is besig om feest te vier. Want God is besig om die bloed, vers 2, van vers 9, hoofstuk 19 vers 2, van sy gelowiges te wreek. God
weier dat bloed loop. En als bloed loop, gaan je betaal. Je krijgt niet amnestie of kom op het technische punt weg nie. Misschien bij die recht, niet bij God nie. Wanneer jy gelovig is, bloed wreek, God het een lang termijn geëe daarvoor. Hoe het een kort termijn geëe vir sondes wat belei word. Maar wanneer jy sy kinders doodmaak, Jesus sê, niemand mors met my kinders nie. Niemand raak aan my kinders nie. Ek het die story nou die dag vertel, kan ek het net weer vertel, want dit het my so aangegryp. Ek sit op een dag, nou die dag sit ek, moet ek Matteus 18 lees, en ek dink myself, gedorie waar, hierdie is precies waar die maffia hierdie beeld gekry het. Ek weet nie of ek dit mag sê nie, maar ek dink so. Want ek het nogal op universiteit baie gehou van die maffia flieke, die Godfather flieke. Julle het ook gekyk. In elk geval, ja, laat ons het om, ja. Maar in elk geval, dan het dit so gekom, ek omsoen hulle die Godfather se ring. En dan kreeg je nou so'n bykie mag. En dan kon thuis jy met die maffia manne sikkel. Bring hulle sikke oons met sikke machinegewere en hulle verduidelik vir jou, jy sikkel nooit weer met hulle nie. Of hulle kry sikke oons, dan sit hulle jou voete so in so'n cement, dan gooi hulle in die see, dan sê hulle swim with the fishes. You will swim with the fishes. Jy sikkel nie, we've got a contract on you and you will swim with the fishes. Dan swim jy met die visse, met cement voete. Of hulle sê, we give you concrete shoes, dis hoe die maffia, dan weet jy, is hier in die moeilikheid. En ek lees daar Matteus 18, Jesus sê, sikkel met jy van my kleinkies. En jy sal nie diepte van die see gegooi word met een meelsteen om jou nek. Ek sal een contract op jou uithaal. Raak jy aan my kinders. Ek sal vir jou nie diepte van die see gooi. En dis my hoop, want ek weet hoe word gelowiges seer gemaakt. Die Here sê, jy maak hulle dood. Prepare for eternal doom, meneer, mevrou, jy raak aan my kinders. Dit is myne. So dit, en nou is die hemel kwaad, en God se rook gaan op, en die 24 ouderlinge vers 4, hulle sê ook, Here dankie, want op aarde is ons my sonde, maar by u is ons konings van die heelal, saam met u, ons regeer saam met u, en daar is 'n lofprysing. En ons skuif na vers 5 toe, van die troon af, kom daar ook 'n stem, prys God, al julle knegte van die Here, al die knegte van die Here, wat nou in die huis van die Here is, klein en groot, prys die Here. Dis baie mooi. Van God se troon af, en ek weet nie, ek gaan niks hiervan verder maak nie, want ek weet nie hoe nie. Maar dit klink asof die hemelse kerk met die aardse kerk praat en sê, ouens, luister, julle het nou die hemelse geheime inligting gekry oor die Satan, wat toe nou nie so geheim is nie. Nou kry julle geheime inligting oor wat in die hemel gebeur. Gebruik dit. So wat moet julle doen op die aarde? Klein en groot, wat moet julle doen? Prys die Here. Want weet julle wat, ons God wen. Ons het dit op hoë gesag in die hemel. Maar wat moet julle op aarde doen totdat die geveg aanbreek, verby is? Klein en groot, prys die Here. Prys die Here. En dan sing hulle in die hemel, dis so asof hulle ons leer. Asof die hemelse kerk, asof ons geliefdes wat alreeds dood is, ons afrig. Vir ons sê, ouens, asseblief, te swaar, hou julle oog op die Here. Sing saam met ons. As jy swaar kry, sing saam met ons. As jy ly, sing saam met ons. Klein en groot, prys die Here. Prys die Here. Dis mooi. So jy moet nie net hoor wat is die geheime info op Satan nie. Jy moet ook hoor wat is die geheime info in die hemel. Want jy sien nie net met respect wat met Satan gebeur nie, jy sien wat in God se hemel gebeur. Ons sien, ons het in die toekoms ingekyk nou met Satan, en nou vat Openbaring ons vinnig vorentoe, fast forward, na die einde van die eindtyd. Wat gebeur dan? So het jy precies weet. So nie net is die klassifikasie, die sekerheidsklassifikasie gelig oor Satan nie, die sekerheidsklassifikasie is ook gelig oor die hemel. Ek bedoel daarmee, excuse, nou praat ek nog uit die amie daar uit, ek moest nog diensplig doen, ek dink partij van julle ook, en dan moest jy een sekerheidsklaring hê. En ek onthou, een dag was ek op die grens, en het was oorlogstijd, en nou moet hulle nou staan iets geheim aan die gang, nou vraag hulle vir my, wat is jou sekerheidsklaring? Ek sê, nie, is baie hoog, is baie hoog. Ek praat op baie hoog vlak met mense, sê, ken jy die generaal? Ek sê, hoor as dit, toe klik jy wat ek om sê. Ja, sê, ken ek die generaal? Ek sê, nie, hoor as dit, hoor, baie hoog. Ek praat met die Here, toe het hy nou nie gedink, dis naaks nie, maar ek geloof, dis my sekerheidsklaring. Ek kan met die Here praat.
Maar die sekerheidsklaring oor hoe dit in die hemel gaan is weg. Dis openbaring, het vat jou in die hemel in. Jy kan sien wat gebeur, jy weet precies hoe lyk God, sy wereld, want ons op pad is. En nou sien ons, en nou hoor ek die machtige klanke, vers 6, soos donderweer, ons hoor het baie, die machtige rol, anrol van die Halleluja's, die superklanke van die hemel, wanneer biljoene mense sing. Dit is mos wonderlik, het jy al gehoor as jy by een stadion aankom en die mense sing, dan hoor jy die klank wat so anrol, dit maak jy eintlik bang, hy machtige klank as jy by een groot stadion of een saamtrek is, of selfs hier in Moreleta, is altyd kersoggend, sy ouwe sing en die kerk maak so, as jy daar voorstaan, dan voel jy dit, dan krijg jy so'n kik, jy voel die, hoe die mense sing, maar jy dinks biljoene Christene sing, as jy begin Halleluja sing, dit is die hemel, is nie wee begrafenis la nie, die hemel sing, hulle loof. Laat ons bly wees, van die Heere ons God, die almachtige heers. Dit is die lied, vers 6. Halleluja, want letterlik, die Griekse woord basileuein, hy is as koning aanbevind. Dit is die Griekse woord. Hy heers, ons vertaal het hy heers, maar om te basileu, en basileus is die Griekse woord vir koning, en nou gebruik die werkwoord, hy doen koning, as dit sin maak, die koning doen sy koning, hy is bezig om koning te wees, ons vertaal het terecht heers, maar die Heere, ons God, die almachtige, is die koning, dis waar al letterlik staan, Griekse woord pantokrator, wat hier gebruik word, is Yahweh Sewaot uit die Oud Testament, die Heere die Almachtige, Theos, Hotheos, Hopantokrator in Grieks, dis die Almachtige God, so dis een beskrywing van wie God is, hy het mag nie, hy het nie net mag nie, hy het almag, want kyk waar sit hy, kyk waar is hy, kyk waar is jy, en hy is koning, nie daar ons op die aarde nie, dis fake news, dat hulle konings is, hulle koninkryk gaan, God heers, hoe lang? Voor altyd. Geweldige beelde. En vers 7, kom ons gee hom vir hom eer, want een huwelik het pas nou begin. Sê, sjo, een huwelik. En met niemand minders nie, die huwelik van die lam. Geliefde is nooit en nergens in die Bybel. Word die huweliksbeeld anderster gebruik as tussen man en vrou nie op aarde, maar in die hemel, dis my baie mooi, ook die huweliksbeeld wanneer die kerk die bruid genoem word. Ek kan aan een paar plekke dink, 2 Korintiërs 10, sê Paulus, hy maak die gemeente, die kerk gereed vir Christus, soos een bruid vir haar bruidegom, wil hy afgee, sy moet rein en heilig wees. En gereeld word die huweliksfees gebruik as die wederkomsbeeld, herinner julle, Matteus 24, Lukas 14, waar Jesus sê, as die feestmaal gereed is, daar is altyd die huweliksfees, en nou het die huweliksfees aangebreek, en die bruid het haar self gereed gemaak, die bruid het haar self gereed gemaak, en sy kry fijn, wit, helder klere, Hoe lyk Babylon? Sonde besmette, vieslike klere. Wat trek die wereld aan, die vieslike klere? Ook klere speel een groot rol in openbaring. Van hoofdstuk 2, 3 af. Moet jy seker maak dat jy die regte klere aan het, jy moet gepas aantrek. Want hou jylle hoofdstuk 7, toe ons dit gelees het, op die laaste dag staan, allemaal daar moet jy die selle klere, fijn, wit, helder klere, en die eerste vraag, wat een van die hemelse leiers vir Johannes, vraag Johannes, hierdie ons moet die wit klere, wie is hulle? Sê gauw vir my, wie denk jy is hierdie ons? Hier staan miljoene mense, hulle het nieuwe klere aan, wie denk jy is hulle? Sê nie, ek weet nie meneer. Hy sê, oor is hulle, wat hulle klere gewas het, onthou jylle, in die bloed van die lam. En toe het ek gesê, daai tyd ek onthou, want ek sê het elke keer, is die mooiste beeld vir my in die hele Nieuwe Testament, dat die bloedrooi bloed van Jesus geef vir die kerk, wat sy soort klere? Wit klere. So die bloedrooi bloed van die Heere Jesus was spierwit, dis die waspoeier van die hemel. Jy was in die wasmachine van die kruis, dis die hemelse wasmachine. Jy bring jou vuil klere wasmachine toe, dis wat ons doen met klere. Jy bring het na wasmachine toe.
Nie waar nie, ons het allemaal, ek vermoed een wasmachine, en as hy uitwerking is, ek onthou my kinder daar, my koshuis daar, dan sit jy om in die bad en jy kry jou sunlight seep, maar jy was. Maar jy weet een ding, vuil klere, kort, een was. En my ma het vir my gereeld gesê, as ek van die waars het hier afkom, jou klere, kort, een was. Want ons het het opgehang in die kas. Want daar was een ou in ons koshuis, as hy sy klere gewas het, het ons by die huisvergadering aangekondig, want die hele koshuis vol maande getlap. Ons gedink is bietjie swaar op ons neuse, maar dis 'n ander storie. Maar feit is, die hoop vir die wêreld is dat in die hemel is almal met dieselfde klere beklee. En daarom het jy die opdragte by Lukas 14, by die selfde gelykenis, die Matteus Evangelie, is dit 21. Jy kan nie by die fees kom sonder die klere, by Jesus se fees, moet jy toelaat. Dat hy vir jou sy feestklere gee. En hier hoor ons, dis die klere vir die hemelse bruilof. Want die een ding wat jy weet van 'n troue, jy moet reg aangetrek kom. Die bruid se klere is die belangrikste klere by die troue. Sal enige ou weet wat hier sit, wat hulle troue gereël het vir kinders of vir soan. Dit breek jou bank, maar wat kan jy maak? Want die bruid moet die regte rok hê. Christus weet dit. Hy sê vir sy troue, net een klere. Die fyn, helder, wit klere. Dit is die regverdige dade van die gelowiges. Beteken nie, jy word uit jou goeie werke gered, soos die katolieke gedink het nie. Dit beteken gewoon, dat jy kan nie anders nie. Jou lewe word eintlik jou klere. Paulus sê dit precies in Kolossense 3. Hy sê, doen die Jesus loop, trek Jesus se klere aan. Hy sê letterlik in die Grieks, jy moet die ou mens uittrek en die nuwe mens aantrek. Hy sê, en dan moet jy daai dade doen, is dit Kolossense 3, daar by vers 23, van geregtigheid en liefde en deernis. So die klere wat, ons is besig om ons klere te dra vir Jesus, as ons reg lewe. Ons is besig om my gemors klere wat by die Satan hoort uit te trek, as ons nie vloek en bedrieg en hoereer en steel en roof en plunder, soos die rest nie. Maar wanneer ek Jesus se klere dra, is ek reg geklee, en dis die hemelse klere, en die aardse kerk sê, kyk gou in, ons geef julle voorskoue, julle kan gou inkyk, hoe gaan dit wees hier by ons. Die Here wys vir ons allemaal, so die voortprent van die hemel. So hulle reinheid en hulle regverdige dade. So, en nou hoor ek dat, vers 9, dat gelowiges en die bruid en die genooides is. Dit is geweldig belangrik. Hier is een baie interessante ding. Geliefdes, ons moet dit toch reg verstaan. Ek gaan rukkie terugkom sien een gelowige my, wat in een groot verwarring is oor hierdie vers. Die dame was by een bijeenkomst, waar een spreker gesê het, jy moet nou maar kies, jy gaan of die bruid wees, of jy gaan die genooides wees. Dan word jy gaan of in, soos ek maar sê, in ekonomiese klas het, of jy gaan in besigheidsklas hemel toe gaan. En nou moet jy maar seker maak, wil jy nou maar net een genooide wees na Jesus se troue toe, of wil jy een bruid wees, dan kan hulle jou nou help, deur sekere goeders. Ek dink, het kost ook een paar randjies, dan kan jy nou ingaan in die nou hoef nie, het is nie gewone plebs te sit soos ons nie. Maar geliefdes, dis nie wat die beeld bedoel nie. Die beeld sê, jy is gelijk. Te gelijk. Jy moet nooit die Bybelse beeld tot op die maximum punt druk, wat het nie sê nie. Ek gebruik altyd die voorbeeld in Johannes 10. Sê ons Here Jesus, ek is te gelijk die deur vir die skape, maar ek is ook die goeie herder. Hy sê dit in dieselfde asem. Jy moet nie die twee beelde forceer na wat het nie sê nie. Dit wil gelijktydig sê, hy is en die deur en die herder. Nou wil hy sê, die kerk is te gelijk genooi en die bruid. So jy is albei. Moet nie die beeld te ver druk, maar die Bybel wil het net neersit, jy moet daar oor dink, jy moet die mooiheid toepas op jou lewe, dan gebruik Johannes se volgende beeld. Maar jy is ook genooi. Want dis 'n baie belangrike beeld in die Bybel, om genooi te wees, onthou julle. Julle ken Jesus, sy gelykenis oor die ons wat genooi is, Lukas 14, en toe die vieslike ding gedoen het, om te sê, ons het vergeet, of ons het ander belangrike dinge.
En dit is die grootste belediging op die gasheer. Want als je ja gesê het, die gasheer die feestmaal berei, en ons het al van mekaar gesê, in die Joodse tyd het die ete so gewerk, die mense het nie horlosies gehad nie, so wat jy doen, jy sê nou maar, vrijdagmiddag 12 uur, of vrijdagmiddag teen middag eet ons. En dan weet jy, as die kos amper reg is, dan vraag jy, sal julle kom, en sê ons nie, ons sal kom. En net so voor die ete reg is, hardloop die slaaf, en sê die kos is nou amper reg, julle moet kom. En dis toe die slaaf nou so hardloop, dat hy nou sê, o, tyd man, ek het nou vergeet laas week, van laas week af tot hierdie week, ek nou verlief geraak op 'n vrou nie, ons gaan nou trou, so ek gaan nou nie kan kom nie. Anhou het os gekoop, en anhou het grond gekoop. Dan sê die eienaar, jy het my beledig. Dan sê vir sy werkers, gaan na die steegies en die straaikies, dwing hulle. Dan is daar nog plekke, gehaal hulle nog mense. So om my uitnodiging te aanvaar, lewensbelangrik. En jy is uitgenooi na die superhuwelik van alle huwelike. Die huwelik van die lam. En die kerk is die bruid. Geseend, hier is die sewende saligspreking in die openbaring. Ons het nou een paar aande gelede, het ek net so vinnig die saligsprekinge van openbaring gedoen, hy het ook 7. Toe het ek verwys na die saligsprekinge in die Matteus evangelie, onthou julle? En Matteus 5 begin ons met, salig is die armes van gees, salig is die sagmoediges, julle ken hulle. Maar dat is baie recht dier die evangelies. Jesus het een hele paar ander saligsprekinge ook. In Johannes 13 sê hy bijvoorbeeld sy disciples net nadat hy hulle voete gewas het. As ek en julle, as julle Here en julle meester julle voete gewas het, salig is julle, as julle dit ook doen. So dis nog een saligspreek, as julle paar. Openbaring het 7, hier is die 7de ene. Salig, welgeluk salig, makarios, is jy, as jy genooi is, na die bruilof van die lam. Nou geliefdes dis, so maar ek toch vir die persoon gesê het, man, weet jy wat, nou, net om genooi te wees na Jesus en bruilof toe, jy kan vir die hele wereld wees, jy moet nou op die aarde loop en sê, jy het gesien, ek is genooi na Jesus en troue toe. Kan nie, wacht nie, is genooi na Jesus en troue toe. Sien jy, hier sê, jy het nodig gaan. Nou vraag jy ons, kan ek ook gaan? Ja, ek sal met die Here gaan praat, maar as jou klere was in sy bloed, ja, so jy moet die opgewondenheid hee, jy kan mense, jy is op pad na die bruilof van die lam, hierdie, hoor nou, sê die engel vir Johannes, is die ware woorde van God, hierdie is nie vals nuus nie, hierdie is God, God sê, geseend is jy as jy genooi is, jy tel onder een klein groepie mense, wat die ewige God sy oog gevang het, en hy het jou genooi, vir die grootste feest, want die huwelik is technisch die grootste feest, ek dink nie, ek praat, enig iemand sal verskil nie, die enkele grootste feest, wat ons ooit op aarde aan kan dink, so vir jou sê, wat is die belangrikste feest ooit, sal meeste mense sê, ek dink 90%, die huwelik, dis die versinnebeelding, van geluk, vreugde, en blydskap, en nou sê hulle, ons gaan saam met die Here feest vier. En dan, skuif die toneel. Nadat Johannes om nou eerst weer een bykie het, maak hy een bykie een foutkie, hy skrik, net soos hy amper vir Tannie Babylon sy mond oopgehang het, val hy nou daar voor die engel neer, nou wil hy amper die engel aanbid, dis so toch een stikkie, excuse, Johannes het ook so'n humoristische oomblik, ek vermoed, hy wil vir ons sê, ouwens, ek sok maar net een mens, Tannie Babylon mislui my amper, nou is ek in die hemel, en ek hoor, hier is die ware woorde van God, hier val ek voor die engel neer, ek weet nadat nie meer wie en wat nie, nou wil ek die engel aanbid, daar engelskirk om in een ander bloedgroep in, en sê, jy kan nie engel aanbid nie, Johannes, wat doen, jy staan op, want die ware engele van God is nie aanbidbaar nie, valse engele aanbid jy, Satanse engele is aanbidbaar, maar die engele van die levende God, werk vir God, jy mors nie met hulle nie, hulle laat hulle nie aanbid nie, Johannes stop dit, aanbid God, dis toch een belangrike ding, vriende, kantlijn opmerking, beteken jy moet openbaringe toets wat jy krijg, Paulus sê dit in Galasiërs 1, hy sê al kom daar die engel van die hemel na julle toe met die openbaring, moet dit nie glo, as die engel iets anders sê, as wat hierdie engel sê, wat sal een ware engel vir jou sê? Ek is net een medewerker van jou. Julle, vertel ons, dink ons, jy krijg ons al die nieuw uitskoeters oor engele.
Dis verskriklik, die misleiding oor engele. Ek het laas week weer gesien, sit iemand op Facebook, Christen, kom het nie eens achter nie. Nee, maar hierdie engele moet, sy het nou vandag hierdie soort kleure aan, want dit trek die Here se engele, sy aandag. Dis New Age. New Age glo, daar is verskillende soorte engele, sekere kleure dra, trek hier dit aan, daar is boeke daar oor, en Hollywood het hierdie idee van, engele kan nie meer praat, hulle het al die, julle ken al die engele flieke, en hulle raak verlief op mense, en wat sy nonsens alles, hoe weet jy wanneer 'n engel waar is? Paulus sê Galasiërs 1, glo nie as 'n engel nie. Paulus sê in 2 Korintiërs 10, Satan verander om 'n engel van die lig, onthou julle. Hierso sê Openbaring. Hoe weet jy wanneer jy die ware engel te doen het? Wanneer die engel vir jou sê, moenie beïndruk wees deur my nie. Moenie beïndruk wees deur Openbaring nie, aanbid God. Engel sê jou na God wys, die ware engele. Aanbid Christus, hou vas aan die getuienis van Jesus. So dis wat jy vir 'n engel moet vra. Vertel my van Jesus. Want het gebeur. Ek ken mense wat al sulke ervarings gehad het. Ek weet van die vroeë kerkvaders aan wie 'n engel verskyn het, wat geskryf het, het op sy knie geval voor hierdie heerlike wese. En toe onthou hy die skrif, toe vra hy, vertel my van Christus. Want hy het gedog, dis 'n soort Christusfiguur. Toe kan die engel nie, toe sê hy, jy's vals. So hier is nogal 'n interessante toetssteen. Enige openbaring, enige visioen, vertel my van Christus. Vertel my van Christus. Goed, en dan gaan ons troue toe. Ons laaste 5 minute waarby ons volgende oor 2 weke, as die Here wil, weer sal aansluit. Troue verander in 'n oorlog, maar wat 'n lekker oorlog. Satan, sy magte veg, het ons gesien, teen die lam. Die hele wêreld is Satan besig met 'n opmars teen die lam. Maar klim Christus op sy wit perd. Die wit perd van Openbaring 19. En wie is op die, wie is die ruiter? Hy word genoem die getroue en die waaragtige. Hy is op die wit perd. Vers 11. En in geregtigheid oordeel hy. O, hy is nie soos die wêreld, wat in Satan se mag is, wat geen geregtigheid en regverdigheid het nie. Christus kom met die reg, met die waarheid, kom hy. Sy oë soos vlamme van vuur, vers 12. Sy kop is daar baie heerserskrone, diadems, die heerserskrone. Onthou julle hoofstuk 13 het ons stilgestaan, Rudolf Botha het nog daai stukkie gedoen, maar ek het dit later weer gesê, die Satanse dier uit die aarde het ook diadems, dis die Griekse woord vir 'n oorwinningskroon. Jy het 2 soorte krone in die Nuwe Testament, 'n diadem, dis hierdie kroontjie wat jy dikwels sien ook by die mense wat net so pas so op jou kop, hy is net so dingetjie wat die keisers gedra het, en dan het jy die soort laurierkraans wat die atlete gekry het, dis 'n Stefanos en dan het jy 'n diadem. Hierdie is 'n diadem, en die Satan het dit ook nageboots, maar hier kom Christus self met sy heerserskrone. En hy het 'n naam wat op hom geskryf is, behalwe, wat niemand weet nie, behalwe hy self, maar die hemel sê, kom ons vertel sê. Dis wonderlik, dis nie net die Satanse geheime wat bekend is aan Christene nie. Godse woord wil graag ook vir Christene inlei. So, en wat is daai naam? Vers 13, die woord van God. Dis die naam van Christus, die woord van God, die waaragtige. En dan sy klere, vers 13, hy is gekleed in 'n kleed wat in bloed geweek is. Hier is my een van die mooiste metafore ook van die Nuwe Testament. Wat sy klere die kerk aan, in die hemel? En ons sien daarna vers 14, weer een keer word die kerk sy kleredrag beskryf, en jy moet jou kleredrag reg kry in Openbaring. Dis nie sommer net van nie, jy trek jy sommer aan wat jy wil nie, wat sy klere trek jy aan, vers 14, die weermagte van die hemel kom in die fijnste wit, suiwer linne. Klink het vir jou soos oorlogklere. Nee, mens gaan maak nie so oorlog nie, maar is nie meer nodig nie, want die geveg is verby. Maar die hemelse kerk het watse klere aan? Troue klere. Onthou julle, is hulle trou klere. So, Jesus sê, as het gewen, ouens, kom saam met my. Maar watse klere het Jesus aan? Sien hulle die verskil? Die hemelse kerk kom met hulle spierwit klere. Watse klere trek Jesus aan? Bloedbevlekte klere. Wat se klere is dit? Waar is Jesus se klere bloedbevlek? Ons almal weet. Golgotha. So wat se klere dra gaan al Jesus? Wat is sy klere?
haal sy kleed van die kruis af. Jesus sê, hier is my kleren waarmee ek kom. Die ruiter op die wit perd. Lyk nie soos 'n spektakel, soos die vrou Babylon. Ja, hy het oorwinningskrone. Maar dis nie 'n arrogante, meewaardige, super ego leier nie. Dis ons Here Jesus soos hy altyd is. Nederig, almagtig, nederig, die kind van die krib, die Here van die kruis, die Here van die heelal. Maar nie met 'n vertoon, kyk wie's ek, en ek gaan hulle terugkry nie. Dis Jesus. Hy het nie 'n ego, arrogantie, God in sy karakter, is God wat met sy kruisklere terugkom. Hierdie is my een van die aangrypendste beelde. So weer een keer is daar nie vir Jesus klere in die hemel nie. Net soos toe hy die eerste keer gekom het. Het was aan die koningsklere wat hom gepas het, en hy moes slawe klere aantrek. En hy laat sy kerk die beste klere, by wyse, julle verstaan, by wyse van spreek aantrek. Hy maak het moontlik dat hulle mooi klere het. Maar hy self as die Here, al sy klere van die kruis af. Ach, en as hy dit aantrek, weer die kerk. Geveg is verby. Daar het hy gewen. En nou kom hy, aarde toe, aan die einde van die eindtyd. En hy het sy mond, soos wat Hebreërs 4 sê, een skerp swaard, vers 15, en 'n ysterstaf. Onthou julle, hy het in hoofstuk, in hoofstuk 12 het ons gehoor, hy moet oor die nasies regeer met 'n ysterstaf. Wat beteken dit? Konings het altyd 'n so heerser scepter. Dis maar, ek wil, ons gebruik kiries met 'n doel, maar een kiri het beteken ook een soort simboliese funksie. Ek het al gesien baie mense, een van my vrienden in Amerika het die hele versameling kiries, en sy gaan loop vat hulle, want daar is ook vir hom iets simbolies dan. Jy loop net met jou kiri. Maar die staf van 'n koning, die heerser staf, sê, dis die mag, dis symbool van mag. Jy kan sien ook al die ou pause, hulle het ook altyd sulke stokke by hulle. Maar Christus het hierdie magtige staf, en dan sal hy die oordeel van hierdie mense in 'n wynpars uittrap. En op sy kleed en op sy been, letterlik, het hy 'n naam ingeskrywe. Koning van die konings, Here van die Here. Die woord van God en die koning, hierdie is die waarheid. Hierdie is nie aardse fake news nie, is Christus wat kom. Triomfator, imperator, die Here wat alle mag het. Maar ek moet sê, dit ruk my elke keer as ek dink aan die kuns van die Christene deur die eeue, die middeleeue wat hom net, as hierdie super een maak, wat, en dit is hoe, hy trap sy vijande, maar dis iets van die nederigheid van Jesus wat my ook aangryp, in sy oorwinning, sy nederig. In sy oorwinning is hy nie vermakerig en wreed nie. En ek sal julle wys nie. Dis die Here wat net kom in geregtigheid, wat reg is, is reg. Wat waarheid is, is waarheid. Trap en verneder nie mense daarmee nie. Julle die kans gehad, dis die oordeel, ek het julle gesmeek, ek het gepleit, julle moet bekeer, nou is dit die realiteit. So die hel word nie, ja, dit word, dis een terugkry, dis een wraak, maar dit is nie een vermaakachtigheid. Dis nie een vrede, sinistere, ek wil jou net terugkry vir dit nie. Dis nadat die Here die hele tyd vir mense die genade gegee het, asseblief het hy gesmeek, kom tot bekering. Daarom is daar nie een triomfantalisme by Jesus nie, dis een oorwinning, maar dis nie een meewaardige oorwinning, as julle verstaan. Dis die koning, wie sy hart nog steeds breek, wat mense verlore gaan. Want dis nie wat hy wil doen nie. En daarom sien die kerk hierdie beeld, sodat hulle vir mense kan sê, asseblief, moenie laat dit met jou gebeur nie. Ons het in die hemel in gesien, ons het die waarheid gesien en ons het fake news gesien. Fake news is, hierdie wêreld gaan verby. Julle dink het gaan nie, maar dis fake news dat het vir altyd sal bestaan. Dis fake news dat die magtige regerings en die industrie en die besighede vir altyd sal bestaan. Hulle sal nie, hulle is op pad uit. Christus bly. Trek sy klere aan, want het sal die Here se hart breek, as jy nie deel is van die genooides na die bruilof van die lam nie. En as die Here wil, dan doen ons volgende keer die slot van Openbaring, want dis 'n bietjie van 'n antiklimaks. Ek sou bietjie bloed wou sien, ek sou wou gesien het, hy vat die Satan en hy maak so met hom, en hy trap hom, en hy squeeze hom, en hy ruk hom,
en hy breek bykie sy darms, en slaan bykie sy wit longe, wit waks uit om uit, maar niks daarvan nie. Want die Here is nie vermakerig nie. Die Here is nie 'n vermaakagtige Here wat so sees dit lekker kry mense. Hy wil net die Satan uit die pad uit kry, dat sy kerk by hom kan wees. So ons gaan dit beleef, en dan gaan ons so vir 'n oomblik, in hoofstuk 20 sien hoe lyk die eindoordeel, dis wonderlik, want dis ook nie meer geklassificeerde inligting nie, en dan gaan ons vir 'n oomblik, net so bykie saam met Johannes, deur ons nuwe tuiste stap, Openbaring 20 tot 22 vers 5, so, dit leef ons voor, reg, lekker, vraag enig ietsie. So die Here wil, volgende week is het kerssangdiens, allemaal, het gaan heerlik wees, en vanavond oor 2 weke aanvat ons die slot. So kom ons kom terug aarde toe, en laat ons die Here saam met ons in die wêreld ingaan. Here, baie dankie, dat ons die toekoms kon sien, Here, dat ons die waarheid kon sien en vals nuus kon sien, dat ons kan sien die machtige Babylon val, en die Here se heerskappy het geen einde nie. Here, dankie dat ons 'n halleluja kan uitroep, dat ons by ons hemelse kerk kan leer, dat ons kan sien die huwelik word voorberei. Here, dankie dat ek 'n uitnodiging het. Dankie dat ek vir Christus ken. Dankie dat my klere, wat ek self vuil bemors het, gewas is in die bloed van die lam. Here, gee dat ek in hierdie week, as ek by die werk is en op die pad en by die huis, waar U my ook al wil ontplooi, dat ek goeie nuus sal hê. Dat ek met die uitnodigingskaartjie in my hand sal lewe en dat mense sal sien ek het nuwe klere aan. Klere wat gewas is in U bloed. Here, stuur ons in veiligheid uit. Stuur ons in geloof. Dankie vir ons gemeente hier waar ons kan wees. Hou U hand ook oor ons gemeente, oor die kerk hier op aarde, waar die dinge partykeer ook so swaar trek. Geef vir ons die wysheid van die Heilige Gees. Lei ons in die volle waarheid tot ons mekaar weer sien in die naam van Christus. Amen.